Liewe Jesus, baie dankie dat ons vandag hier so kan wees en dankie vir al die liefde. Dankie dat U ons na vakansie, na 'n lang naweek, na Paasnaweek hier by mekaar gebring het. Ons loof en ons prys en ons eer U groot en heilige naam. Liewe Jesus, maak asseblief vandag ons harte en ons gedagtes oop sodat ons sal kan hoor wat U graag vir ons wil leer vanoggend. Liewe Jesus, dankie dat U so lief is vir ons en dankie dat U altyd by ons is. Amen. Goed. Dis my groot voorreg om julle te sien vanoggend. En voordat ek enigstens verder gaan, wil ek net gou iemand spaar van ietsie. Ek weet nie of jy al geoefen het vanoggend nie, maar jou kar se ligte brand, so jy gaan eventually oefen. Dis DNL Delta November Lima 954 en 'n Gauteng nommerplaat. So DNL 954 GP, as dit jou kar se nommerplaat is, pas op, jy gaan nog vanoggend stoot. So, net jou ligte afsit. Right. DNL 954 Gauteng. Goed, kom ons gaan aan. Wat 'n voorreg om mekaar hierso te sien vanoggend. Soos julle kan sien, ek het my poppenkas hierso vanoggend. Maar julle sal later presies weet wat ek hiermee gaan doen. Maar dit is vir my net so lekker om julle almal hierso te kan sien. En vir al ons maatjies, welkom terug na 'n lekker lang vakansie. Na 'n lekker lang naweek, jy het so baie 4 dae skool daar week en nou nê. Ek is seker van jou pa en jou ma wens, hulle was die tyd in die skool gewees. Kyk, daar is net een ding beter as 'n naweek. Dis 'n lang naweek. Nê. So ons het nou so rits lang naweke en een van die dae het julle laaste ene, so julle moet dit nou geniet nê. Maar dit is my lekker om julle almal te sien, dit is lekker dat ons vandag vir die sonnaarskool kan begin, en dit is lekker dat ons as gemeente so bykie by mekaar is, dit is 'n koelerige oggendjie vir oggend, so dit is nou nie so warm soos wat gehad het moet wees nie, maar dit is immers winter, en dit is immers die tyd, waar dit so lekker koel kan raak. Ons is hier so vir oggend, en hier is Jesus ook. Ons is nie alleen hier so nie, ons is hier saam met Jesus, en ons is hier so saam met mekaar ook. En daarom is dit vir my altyd belangrik dat ons dit net eers vir mekaar sê. So kyk gou-gou 'n bietjie vir jou vingers. Maak bietjie so. Ja, jy sien hulle dancing phalanges, daar soos jou vingers. Kyk vir jou arms. En sit bietjie op jou bene. En dan sê jy gou saam met my, ek is hier. 1 2 3. Ek is hier. Baie mooi, lekker om julle hier so te hê. Kyk bietjie vir mekaar, waai vir mekaar, sê hallo. Ja, hallo, hallo julle. En dan sê julle, ons is hier. 1, 2, 3. Ons is hier. Soos 'n koor, baie mooi. En dan raak ons stil, ons sit ons handjies by mekaar, asof ons gaan bid. Ons haal lekker diep asem, en ons sê almal saam, Jesus is hier. 1, 2, 3. Jesus is hier. Amen. Ja, Jesus is hierso. Ons lees in Matteus 28 vers 20 en onthou, ek sal by julle wees al die dae tot die einde van die wêreld. En daarom kan ons vanoggend met oortuiging sê en verseker weet dat Jesus hier is. Hoe cool is dit? Om te weet Jesus is hier, dit is sommer net fantasties. Nou wil ek eens bietjie by julle hoor. Wie het almal 'n lekker Paasfees gehad? Steek bietjie vir my julle hande in die lug op, wat ek bietjie sien. Al die paas en maas, oupas, ons het julle lekker Paasfees gehad. Okay, handjies af. Wie het hot cross buns geëet in Paasfeestyd? Wat ek sien. Ja, dit is verseker so. En wie het paaseiers geëet? Ek sê vir julle, die gyms loop nou weer oor van mense, hoor. Sê, kom in en sê hulle, hierdie is 'n paasfees, paaseier, hierdie is hot cross buns, en hierdie is sommer net die lekker kos wat ons geëet het, want dit was 2 keer Sondag gewees, Vrydag en Sondag. Nou. Maar julle, ja, paasfees is lekker. Wie van julle was bietjie weg gewees, vakansie, kan ek bietjie sien, steek my hande op. Wat ek sien? Ja, waar was julle? Nee, dit is lekker, is bly julle is hierso. En, ja, ons kan baie keer by al hierdie lang naweke, met paasfees, met paaseiers en die paashaas en hot cross buns en al hierdie dinge en vakansietyd en sleepovers en nie skool toe gaan nie en lang naweke en alles, vergeet waaroor paasfees regtig gaan.
En julle paasfees is vir ons baie belangrik. Sê gou 1 2 3 saam met my baie. 1 2 3 baie. Tweede woord belangrik. Belangrik. 1 2 3 baie. Ja, paasfees is vir ons baie belangrik. Want paasfees is waar Jesus vir ons sondes aan die kruis gesterf het en waar hy weer uit die dood uit opgestaan het. So, paasfees is baie belangrik, want deur dit wat Jesus gedoen het, kan ons vir ewig en altyd naby aan God wees. God het vir Abraham beloof dat hy graag 'n God vir hom wil wees en vir sy nageslag. Hy wil naby aan hom wees. En ons moet net weet dat God altyd naby aan ons kan wees. Nou wat is die ding wat ons kan wegvat van God af? Die ding wat ons kan wegvat van God af is sonde. Wat is sonde? Dis 'n baie mooie vraag om te vra. Sonde is al die dingetjies wat ek kan doen wat God nie wil hê ek moet doen nie. Dis byvoorbeeld soos om stout te wees, maar ek is stout vir die reëls wat God vir my gee. Nou gewoonlik as ons stout is, dan kry ons 'n bietjie pak sla, nê? Nee. Op die boot. Ek gaan nou 'n bietjie verder oor die boot praat. Maar of jy word gehok of jy word gestraf, jy mag dalk nie PlayStation speel nie of buite gaan speel nie of vir jou maatjies gaan kuier nie want jy het stout gewees by die huis. Jou kry 'n straf, nê. Nou wanneer ons sondig kan is daar ook 'n straf wat op ons is, nê. En die straf, die grootste straf wat ons ooit aan kan dink is dat God ver van ons af kan wees. Die Bybel sê die straf vir die sonde is die dood. Maar dis nie net die dood nie, dit is die dood van gees, om weg te wees van God af. So sonde is nie lekker nie. Is jy right? O, excuse. Maar sonde wil ons wegvat van God af, maar God wil dit nie hê nie, nê. God wil nie ons met ver van hom wees nie, nê. Sê nee. Sê nee. 1, 2, 3. Nee. Ja. God wil nie hê dat ons ver van hom af moet wees nie. Nee, God wil hê ons moet naby hom wees. En hy maak toe 'n plan. En sy plan was dat Jesus moes kom en Jesus moes ons straf. Dit wat ons moes kry omdat ons sonde pleeg, omdat ons stout is voor die Here. Om hy vir daai straf op hom. Hy sê ek sal die pak slaaf vat van die mense. Sodat jy altyd naby aan Jesus kan wees. Nou God het dit vir ons gesê. In Johannes 3 vers 16 lees ons: God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun Jesus gegee het sodat die wat in hom glo, Jesus glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Omdat ons nou van die sonde verlos is, omdat Jesus die sonde weggevat het, nê. Omdat Jesus die straf op hom gesit het en omdat God naby ons kan wees, is ons gered. Sê gou gered. 1 2 3. Baie mooi. Gered beteken mos in Engels is dit mos I am saved. So kom en sê, jy is iewerster en iemand kom red jou. Dan voel dit mos lekker, nê? Jy is op pad om af te val by 'n groot kraans en jy hang soos Mufasa daar teen die ding en iemand kom en hulle help jou op en hulle red jou. Of daar kan baie maniere wees hoe ons ook kan gesels oor red, maar red beteken iemand het letterlik my lewe gered. Nou as ons sê, die straf vir die sonde is die dood, weg van God af. Dan het Jesus ons kom red, nê, want hy het ons na die lewe toe gebring. So hoe cool is dit? Ons is gered. Jesus het vir ons die prys aan die kruis betaal. Ons is nou gered. Weet jy wat die coolste ding? Nou dat ons gered is, nou kan God naby aan ons wees. So sien dit so.
As jy 'n drukkie vir iemand gee, dan is jy mos baie naby aan iemand, nê? Jy is sommer so snoesig hier by mekaar, en daar is niks so lekker soos 'n lekker drukkie nie, nê? God wil ons 'n drukkie gee. Maar sonde het gemaak dat hy nie ons drukkie kon gee nie. Nou het Jesus gekom en hy het die sonde weggevat, en nou kan God ons 'n stywe drukkie gee. Hoe wonderlik is dit nie, nê? But wait, there's more. Het raak beter as dit. Nou dat ons gered is en ons kan naby aan God wees, kan ons na 'n plek toe gaan. Daai plek se naam is die hemel. Wie van julle het al gehoor van die hemel? Ek het al baie gehoor van die hemel. Ek lees dit in die Bybel, daar aan die agterkant van die Bybel by Openbaring, lees ek baie van die Bybel, maar ek het gehoor jy loop op strate van goud. Hè? Hoe koos dit? Jy het al gesê mamma se trouring is gewoonlik van goud gemaak of wit goud gemaak. Imagine jy loop op 'n straat met al daai blink goeder. Wow. En jy kan altyd in God se teenwoordigheid wees en jy kan tot vir Jesus sien in die hemel. Hoe cool is dit? So ek is so opgewonde om eendag hemel toe te gaan. Ek wil amper sê ek kan nie wag nie, maar ek is nog bly om te lewe op die oomblik. Maar ek voel bietjie soos Paulus. Ek voel soos Paulus het ons gesê, ek wens ek kan net die hemel toe gaan. Maar ek weet die Here het nou eendag werk vir my hier op aarde so. Ek sal eers dit doen en die aarde geniet. Johannes leer ons 'n baie belangrike ding en dit is wanneer jy Jesus in jou hartjie het, begin die hemel sommer net hierso. Want Jesus, waar Jesus is, is die hemel. En as Jesus in my hartjie bly, dan is ek mos ook 'n stukkie hemel. Hoe cool is dit? Dis wonderlik om dit te weet. Jesus is by my. Maar ek het nou 'n gou gedeeltjie. Ons moet dit saam lees, want dit is baie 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 belangrik wat ek nou vir julle gaan lees. Okay. In Johannes 3 vers 16. Maar ons lees dan net so 'n klein bietjie aan na vers 18 toe, nê? Nee, lees ons iets baie belangrik raak. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun, Jesus, gegee het sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun Jesus na die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Sê gou vir my die woordjie glo. 1 2 3 glo. OK, nou gaan ek iets doen. Wie van julle weet wat die woordjie glo beteken? Kyk gou 'n bietjie om julle. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. Hy het alles vir ons gedoen. Alles is klaar gedoen, nê? Jesus het die eerste stap geneem, God het die stap geneem. Hy het ons sondes vergewe. Hy het ons in die kruis gesterf. Al wat ons moet doen, is ons moet dit glo en in Jesus glo. Daar's net een voorwaarde om in die hemel te kom. Wys my een. En dit is om te glo. En nou het ons gesien vanoggend hoeveel handjies opgegaan het, nê? Want wat beteken dit om te glo? Nou vanoggend gaan ek julle 'n bietjie probeer help verstaan wat glo beteken, sodat ons hierdie baie belangrike stap kan neem wat Jesus van ons vra. En dit is om in hom te glo en te glo in dit wat hy gedoen het. Goed. Om dit te doen, het ek my world famous eksperimente. Al die kinders gee my groot hande klap toe, kom, julle weet. Julle weet tog my eksperimente flop nooit nie, nê. Ek sê hulle later vanoggend 'n storie vertel.
Maar vir nou, gaan ek eers ietsie doen. Julle het gewonder waarvoor is hierdie contrapsie hier so vanoggend? Dis nie vir 'n poppenkas nie. Alhoewel ek het nogal kan opboel. Hallo julle. Nee, vanoggend gaan ek 'n boot laat dans. 'N boot laat dans. Sê bietjie daar vir mekaar, wat dink julle gaan ek nou vanoggend doen hierso? So ek gaan 'n boot laat dans, maar nie die boude waarop jy sit nie, hoor. 'N boot. Is wat is kroef. Was 'n ander woord ook vir dit. Maar ek gaan 'n boot laat dans. Wie van julle glo my dat ek 'n boot kan laat dans? Steek 'n bietjie die hande op. Ja, julle ja, julle geloof in my, verstom my. Oké, okay. Dames en heren, for one time only, gaan Dominee Bram Smith hier die boot laat dans. Is julle reg? 3, 2, 1. En hy het nog een backflip gedoen ook. Hy kan die kern kan ook doen. O nee, dis die verkeerde liedjie. Daar is die can-can vir julle. Dames en heren, geef vir hierdie boute groot hande klap. Hy het gedans. Baie mooi. Maar, kom ons doen dit bietjie meer interessant. Wie van julle dink ek kan hierdie boute laat dans sonder om hom te vat? Jy gaan 'n paar hande op. Wie van julle glo dat ek hierdie boot kan laat dans sonder dat ek in hom vat? Oh, net as ek dink dit gaan vanoggend werk. Maar jy is baie reg, ja. Almal van julle wat my nie geglo het nie, shame on you. Ek het 'n magneet hierso. So, kinders, kom ek wys julle hoe laat Dominee Bram 'n boot dans sonder dat hy hom vat. So, ek gaan hom hierso neersit. En ek gaan die magneet omdraai. Dans, man, dans! Daar gaat hy. O, het is dan alweer. Ek doe niks nie. Kan julle sien hoe dans hy? Kan julle nie sien hoe dans hy nie? Daar is hy, daar is lig op die onderwerp. Ach, julle weet nie. Dit het vanoggend, daar gaat hy nou. Daar gaan hy. Kan julle sien? As jy nie kan sien, kom kyk gou-gou. Kom kyk gou-gou, ek vat nie aan die magneet nie. Kan julle almal sien hoe dans my boot? Kan julle almal dit sien? Asseblief gee my hande klap. Ek wou hom laat vlieg het, maar dit het regtig nie gewerk nie. Baie dankie, jy is baie slim hoor, van die magneet. Gelukkig, het julle almal in my trap geval. Want, ek het nou vir julle gewys wat geloof is, sonder dat julle dit eers geweet het. Sien, ek het julle vanoggend uitgenooi om in iets te glo. Ek het julle uitgenooi om te glo in my en om te glo in dit wat ek kan doen. Ek het julle genooi om te glo dat ek 'n boot kan laat dans. Ek het geweet ek kan die boot laat dans, soms op twee verskillende maniere. Ek het geweet ek kan dit doen, want ek het reeds dit geoefen. En ek het julle uitgenooi om in my te glo en in te glo in dit wat ek kan doen.
En jy moes die keuse maak in daai oomblikkie of jy met jou hartjie weet en heeltemal weet dat ek dit kan doen. Alhoewel jy dit nog nooit gesien het nie. In daai oomblik het jy geloof geleer. Hoor mooi. Ek weet ek kon dit doen en ek het julle uitgenooi om te glo dat ek dit kan doen. Julle moes julle geloof in my plaas sodat ek die boot kan laat dans. Julle moes al julle vertroue in my sit en jy moes met jou hartjie weet en heeltemal weet en oortuig wees dat ek dit kan doen. Sonder dat jy al ooit gesien het dat ek dit al ooit gedoen het. Dit is geloof. Jesus vra presies dieselfde van ons. Hy sê, ons moet in hom glo en glo in dit wat hy gedoen het. Nou kom ek vertel gou vir julle wat beteken dit. Dit beteken, ek moet met my hele hart oortuig wees en weet dat Jesus regtig egtig is. Dis die plek waar ek begin, dat Jesus regtig, egtig is. Nou, hoekom is dit so belangrik? Kom ons sê gou vir mekaar, wie van ons hier het al vir Jesus net gesien? Is nog nooit vir Jesus gesien nie, nee. Miskien het Jesus dalk in ons verskyn deur iemand, nee. Jesus is almagtig, so Jesus kon op verskillende maniere om aan ons geopenbaar het, maar ons het nie 'n prentjie hierso van Jesus nie, nee. Die prentjies wat ons het, is dit wat mense dink Jesus gelyk het. So, ons het ook nie 2000 jaar terug gelewe nie. So, hoe weet ons dat Jesus regtig, egtig, egtig is? Ons lees van dit in die Bybel, ons hoor van dit in die kerk, en dan moet ons wat doen? Ons moet dit, die groot woord, glo. En om dit te glo, beteken, ek moet met my hartjie weet en met alles in my weet dat Jesus regtig, egtig is. Dis die eerste deel van glo. En die tweede deel van glo is, ons was nie 2000 jaar terug daar om te sien hoe Jesus vir ons sondes aan die kruis gesterf het nie, nee. Ons was nog nooit in die hemel gewees nie. Ek dink as jy ooit in die hemel was, jy wil nie terugkom nie. Dis hoe dit werk. So as jy hemel toe gaan, jy sê nie, is reg, ek wil nie. Toe gehoor van mense wat so ervarings gehad het, maar waar die Here hulle teruggestuur het byvoorbeeld. Maar ek was nog nooit in die hemel nie. En baie van ons is nog nie daar nie, maar ons moet in dit glo. En ons moet weet dat dit regtig, egtig, egtig is. Ons moet dit met ons hartjies glo. En ons moet glo dat dit wat Jesus vir ons gedoen het, ons gered het en die sonde oorwin het. Dit is wat glo beteken. Ek moet met my hele hartjie en met alles binne in my glo en weet en vertrou dat dit wat ek geleer het oor Jesus, oor die hemel, oor God, oor die feit dat Jesus my sondes gesterf het, dat ek vergewe is, dat ek verlos is, dat Jesus gemaak het dat God altyd my 'n stywe drukkie kan gee, ek moet dit met my hartjie weet en met alles in my elke dag weet. Ek moet dit vertrou en ek moet daarin glo. Dit is wat glo beteken. Onthou, net soos ek geweet het dat hierdie skroef kan dans, net soos ek geweet het dat hy so 'n bietjie op sy eie kan dans, nê, so weet Jesus ook reeds van alles wat hy jou uitnooi om te glo. Jesus nooi uit om te glo terwyl hy die koning van die heelal is, terwyl hy in die hemel is, terwyl hy die een is wat aan die kruis gesterf het, terwyl hy die een is wat vir ons verlossing gewerk het, terwyl hy die een is wat vir ons lief is. Jesus weet alles klaar en hy nooi uit, hy sê, kom asseblief, volg my. Ek wil hê, jy moet my kind wees. Verstaan julle nou 'n bietjie wat glo is? Met my hele hartjie moet ek sê, Jesus is regtig, egtig.
dit is wat geloof beteken. En weet jy wat, as jy mooi gaan luister na jou haai hartklop, as jy gaan hoor, hy maak ons so toet, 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 dan sê hy, Jesus, Jesus, Jesus. En elke keer dat my hartjie sê, Jesus, onthou ek, Jesus is regtig, egtig, egtig. Ek hoop julle verstaan dit nou sommer baie beter, en ek hoop dat julle sal weet wat het beteken om te glo, en ek hoop dat julle elke dag saam met my sal glo, want ek weet, ek wil julle vertel, my hartjie klop elke dag net vir Jesus. Ek wil graag afsluit, hier om vir julle laaste stukkie in die Bybel te lees, daar was 'n oom gewees, sy naam was Paulus, julle ooit gehoor van Paulus? Paulus is deur Jesus self gevra, dat hy vir die mense van Jesus sal vertel, en ons sluit vandag sy preek af, met dit wat oom Paulus gesê het. Hy sê, sy gaan vir ons die ligte af daar, Jacques, sy lief, wat mense nie mooi kan sien, nee, die skrif sê, na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart, so na by jou is dit wat jy moet glo, in jou mond en in jou hartkie, en hierdie woord, is die boodskap van die geloof, en dit is wat ons verkondig, so omdat ek weet, Jesus lewe, vertel ek vir almal Jesus lewe, as jy met jou mond sê, bely dat Jesus die Here is, en met jou hartkie glo, dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en word ons vrygespreek. En met die mond bely ons, sê ons, en word ons gered. Die Bybel, die skrif sê toch, niemand wat in hom Jesus glo, sal ooit teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak nie, of dis nie een verskil of een mens, een Jood is of een Griek is, maak nie saak wie hy is nie, want dieselfde Here is die Here van almal, en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. As jy vanoggend wil weet, hoe gaan jy ooit in die hemel kom? As jy vanoggend wil weet, hoe gaan jy ooit 'n kind van Jesus genoem word? Al wat jy hoef te doen, is jy hoef te sê, ek glo in Jesus, hy is regtig, egtig, egtig, en ek glo met my hele hartjie in dit wat hy vir my gedoen het. Dit is al. Dit is al wat God van ons vra, en dit is al wat Jesus van ons vra. Kom ons maak die oogies toe, en dan vra ons dat Jesus ons hiermee sal help. Liewe Jesus, baie, baie, baie dankie, dat ons vandag hier so kon wees. Dankie dat ons weer kon leer, wat het beteken, en wat het is om te glo. Dit is lekker om te weet dat u altyd by ons is, en Heere Jesus, baie dankie dat u ons uitnooi om in u te glo. Weere, seën ons elkeen ook in hierdie lewe wat ons het, en alles wat ons elke dag doen. Heere, help ons asseblief om te weet dat u ons koning is, dat u ons gered het, en Heere, dat u groter is en sterker is as die dood, en dat u ons uit die sonde gered het, en dat ons net in u moet glo, dan gaan ons ook eendag vir ewig en altyd by u in die hemel wees. Die wees is seën ons allemaal ook in die rest van hierdie dag en week, en help ons dat ons elke dag sal lewe met ons hartkies wat sê, Jesus, Jesus, Jesus. Amen.